Goeiedag almal. Ja, ek is nou 'n nuwe gesig hier op die blad. Gewoonlik is dit pastoor Sakkie wat hier sy video's opsit en die een is wat praat wat maar die gesig is van Aruka Evangelisasie en bedieninge uitreike. Maar vandag word hierdie video gemaak om te vra vir hulp vir pastoor Sakkie. Soos baie van julle weet wat die boodskap en al uitgegaan het, het pastoor Sakkie die Sondag die 27ste April 'n beroerte gehad waar hulle toe nou na die tyd by die hospitaal bevestig het dat daar is skade aan die regterkantste voorste gedeelte van die brein. En met al die toetse en alles het hulle toe nou agtergekom dat in die hoofaar aan die regterkant van sy nek wat na sy brein toe gaan, dat die aar is 77.5% geblok. En die dokter in Secunda het toe die spesialis onder wie hy geval het, het vir hom gesê hy moet baie dringend by 'n vaskulêre chirurg kom. En soos baie van julle weet, ons land se ekonomie is nie altyd baie great nie en dat mense op pensioen en mense wat op donasies leef nie altyd die fondse het om 'n mediese fonds te betaal nie. So 2 jaar terug het hulle ongelukkig hulle mediese fonds verloor as gevolg van die feit dat dit so duur geword het. En ons het hulle nou al by staatsinstansies gehad. Ons het hulle al tot in KwaZulu-Natal toe gebring na ons toe om te kyk of iemand nie hier kan help nie. Maar ongelukkig is die waglyste net te lank vir 'n vaskulêre chirurg omdat dit so 'n spesiale chirurgie is. So ons het nou al kwotasies gekry en ons het met privaat dokters gepraat. So die kostes is ongelooflik hoog, dis om en by so 400 000 rand vir die operasie en die hospitalisasie, en die dokter met narkotiseer in. Dit is ook maar, dit is nie 'n operasie wat enige hospitaal en enige dokter kan doen nie. Dit is maar 'n baie belangrike en 'n baie delikate operasie. Ons het hom gister weer by 'n dokter gehad wat gesê het dat dit so gou as moontlik moet gebeur. So, ons het nou, ons het 'n BackaBuddy gestig as enigiemand dalk sou wou 'n donasie maak. Ek gaan vir julle die bankbesonderhede ook hier aan die video heg waar julle ook 'n donasie kan maak. Julle kan die verwysing net surgery met julle naam sit as julle wil. As julle anoniem wil bly, kan julle net surgery sit. Dit is vir 'n NPO of 'n NPC. Dit gaan op die einde van die dag om 'n pa vir sy kinders terug te gee. Julle moet maar verskoon as hierdie emosionele video is. Dis die eerste video wat ek ooit op sosiale media maak en dit is ook my eie pa. So ja, om 'n pa terug te gee vir sy familie, dat hy weer alles saam met hulle kan doen, want op die oomblik kan hy net sit of lê. Hy word te vinnig moeg om enige iets te doen, om 'n oupa vir sy kleinkinders terug te gee, 'n man van God, dat hy weer in die posisie kan kom wat hy sy hande en sy alles kan gebruik om die werk van God te doen, sy voete te kan gebruik om te loop en die evangelie van God te verkondig. So hy is nog altyd daar om almal anders te help. So vandag wil ek hom vra dat as daar enige manier is wat enigiemand kan help, wat dalk 'n hospitaal of 'n dokter of een of ander manier, 'n gebed, 'n donasie om die 400 000 op te maak, enige manier wat enige van julle asseblief kan help, vra ons, en ons vra dat julle asseblief ook hierdie video sal share, wat hy by meer mense kan uitkom, sodat ons vir pastoor Sakkie by die regte dokters kan kry en by die regte hospitale, laat hy die regte behandeling kan kry. So, ons het al die besonderhede wat nodig is, sit ons hier onder aan, en ons vra dat julle dit asseblief so wyd en suid as moontlik sal deel met almal, en dat ons saam 'n wonderlike man en 'n man van God kan help om weer die evangelie te verkondig, soos wat hy nou vir 'n baie lang tyd doen. Baie dankie vir elkeen van julle en seën in Jesus naam. Amen.